Goeiedag my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid. Ek hoop julle het baie lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Kom ons bid lekker saam. Vader, baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir hierdie kosbare boeta en sissa van my te kan bid. Here, baie baie dankie dat U vir ons gespaar het om nog 'n dag te betree. Dankie dat U oor ons gewaak het hierdie nag, Here. Dankie dat ons goeie rus kon inkry, Here. Baie baie dankie. Vader, my gebed is dat elke boeta en sissa se dag gevul sal wees, Vader, met goedheid en guns wat sigbaar is uit die hand van Jesus. Ek bid, liewe Here, dat elke een se dag geseën sal word met die rykste seëninge uit U hand. Ek bid, liewe Here, vir krag in alles wat gedoen moet word vandag en ek bid dat dit gedoen sal word met oorgawe. Ek bid ook, Here, vir wysheid in besluite en keuses wat moet gemaak word, liewe Here, wat voorlê vandag, Here. Ek bid dat dit besluite sal wees uit die hart en nie uit emosies of gevoelens nie. Ek bid ook, liewe Here, vir goeie moed vir my boeta en sissa. Ek bid, liewe Here, vir vreugde en vrede om hulle te volg deur hierdie dag in Jesus naam. Here, ek bid vir vanaand se selgroepe. My gebed is, liewe Here, dat elke byeenkoms, liewe Here, 'n geseënde byeenkoms sal wees. Mag elke een wat vanaand se selgroepe bywoon, 'n persoonlike ontmoeting met U hê. Liewe Here, my gebed is dat U elke leier sal aanraak met wysheid en kennis om hierdie groepe te lei. Liewe Here, en die onderwerp wat bespreek gaan word, dat dit op so 'n vlak gebring sal word, dat elke een dit sal kan verstaan. Asseblief, Here, mag U die middelpunt van elke byeenkoms wees vanaand. Asseblief, Here. Vader, ek wil ook bid dat U asseblief vir my boeta en sissa met 'n soete nagrus sal seën vanaand. Liewe Here, ek bid dat hulle goeie rus sal inkry, goed sal uitrus en dan weer môre verfris en versterk sal opstaan om die dag te betree. Ek bid vir U hand van kalmte oor elke een wanneer hulle slaap en mag hulle rustigheid ervaar in hulle harte en in hulle gedagtes. In die kosbare naam van Jesus, Here, bid ek dit. Ek vra ook, Here, vir U hand van beskerming oor elke een deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou vanaand wanneer hulle slaap. In die naam van Jesus bid ek dit. Amen en amen. My boeta en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.